My vriend, ons praat heelwat oor ware geloof of oor geloof in die laaste tyd en ek wil vanoggend met jou praat oor ware geloof. En ek wil net 'n skrif vir jou voorlees wat eintlik so vanselfsprekend is. Jakobus 2 vers 14 tot 20 sê: "Wat help dit, my broers, as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie? Kan so 'n geloof 'n mens red?" Sê nou daar is 'n broer of 'n suster wat nie klere het nie en 'n dag vir dag honger ly. En sê nou een van julle sou vir hulle sê: "Mag dit met julle goed gaan, gaan trek julle warm aan en eet genoeg, maar julle gee nie vir hulle wat hulle nodig het om van te lewe nie. Wat help dit dan?" So gaan dit ook met die geloof. As dit nie tot dade oorgaan nie, is dit sonder meer dood. Maar iemand kan miskien sê, die een het die geloof en die ander een het die dade. Goed, wys dan vir my jou geloof wat sonder dade is. Ek sal jou my geloof wys uit my dade. Glo jy dat daar net een God is? Dit is reg. Die bose geeste glo dit ook en hulle sidder van angs. Vers 20 sê: jou dwaas, wil jy 'n bewys hê dat geloof sonder dade nutteloos is? My vriend, hierdie skrif is so vanselfsprekend. Jy kan die wêreldse kennis hê oor visvang, en ek gebruik dit nou as 'n voorbeeld. Jy kan die wêreldse kennis hê oor visvang en die regte aas aansit en boeke skryf oor hoe jy die visie na die tyd moet gaar maak en watter bykosse perfek daarmee gaan saamgaan, maar as jy nie die lyn in die water gooi nie, is alles te vergeefs. My vriend, geloof sonder dade is nutteloos. Abba Vader, baie dankie vir die kosbare woord weer vanoggend uit Jakobus 2. Dankie Here dat ons vanoggend weet dat geloof sonder dade tot niks kom nie. Here, dat ons geloof aksie nodig het. Ons geloof is dit wat ons doen, dit wat ons uitvoer, dit bevestig ons geloof. Dankie vir u genade en u liefde vir elkeen van ons. In Jesus se naam. Amen.